En dis die hele ding, dis een van my hartspunte van hierdie program is, sodat ons weer 'n bietjie kan familietyd spandeer. Hallo julle en welkom by nog 'n lekker program hier saam met ons. En ons gaan die volgende paar, ek wil sê 2 of 3 weke, gaan ons net so 'n bietjie met ons houtwerk prakties begin. Nou dit is Desember, so hierdie jaar sluit ons af met so 'n bietjie houtwerk. En ons het net so 'n bietjie die mense blootgestel in 1 of 2 verskillende masjiene en eintlik hoe maklik dit is om 'n tafeltjie te maak. En ek seker baie van hulle gaan huis toe gaan en hulle gaan dit self gaan probeer bietjie by die huis. En volgende jaar as hulle terugkom, gaan ons dan nou hierdie hele projek almekaar sit en ons gaan hom finaliseer. En ons gaan tafeltjies bou, ons gaan so 'n bietjie met staal werk, ons gaan krag doen, ons gaan 'n bietjie plumbing doen, ons gaan leer om te teel. En dis maar die kursus wat ons hier by School of Fire nou ingebring het, Blue Stamp. En dit is om die ouetjies bietjie te equip. Ons equip hulle vir die sendingveld en hy leer Bybelstudie en hy leer die woord ken. Maar uit ondervinding het ons gesien dat mens partykeer maar 'n skiel of 2 ook nodig het, want die sendeling daar buite het 'n behoefte om sy kraan te kan laat loop. Soek lopende water en jy gaan moet dalk partykeer weet hoe om 'n spanner te vat en net gou 'n fitting te kan insit of om 'n light bulb te change. En so dis uit ondervinding uit wat ons gesien het, daar's 'n groot nood daar buite vir die evangelie, maar so ook om ietsiekie prakties te kan doen. So hierdie week as jy saam met ons kyk ons en ek wil hê jy moet saam met my kyk, jy kan vir my 'n bietjie raad gee. Ons is besig om 'n tafel te bou en ek neem aan by die laaste episodietjie sal jy net vinnige fotootjies sien hoe hierdie tafel klaar lyk. En ons vat julle nie heeltemal deur die proses nie. Dit vat maar lank met opleiding. Maar jy kan 'n bietjie sit en kyk saam met ons en geniet. Dalk vang jy 'n tip of 2 en dalk het jy vir my raad. En jy sê maar, "Jesus, ek kon dit gedoen het, dit sou 'n bietjie tyd gespaar het of ensovoorts ensovoorts." So geniet dit saam met ons. Ons bou 'n tafeltjie en hy gaan so 1800 lank wees. Jy wat jy weet wat 1800 is, dis so 1.8 meter lank en hy gaan as ek reg kan onthou 800 breed, so dis 0.8 meter breed. En 'n gewone tafelhoogte pote wat ons sommer gekoop het, ons het so 'n bietjie daar gecheat. En kom ons kyk hoe lyk dit. As jy studente aan het, kom ons kyk waar draai dit uit en hoe lyk dit en ja, dalk kan dit jou bemoedig om hierdie Desember as jou kinders by die huis is, dalk bemoedig jy vir julle om 'n taakie saam te doen. As jy Desember by die huis spandeer en jy voel Jesus, jy's bietjie verveeld, jy soek bietjie raad, jy soek bietjie planne, jy wil net ietsiekie doen. Gooi daar vir my 'n boodskap op Facebook, gaan like my page Frans Badenhorst. Gooi daar 'n boodskap, my selfoonnommer is ook al, gooi 'n WhatsApp en sê, "Hey François, ek en my laaitie is hierdie Desember by die huis. Het jy nie daar vir ons sommer net 'n maklike taakie wat ons kan doen? Ietsiekie wat ek en hy saam kan doen. En ek gaan hoor by jou, wat het jy? Dalk het jy 'n hamer en 'n spyker, dalk het jy 'n saag. En ek help dink jy sommer ietsie uit. En so laat jy 'n bietjie tyd saam met jou familie, jou gesin, jou seun, jou dogter kan spandeer. En dis die hele ding, dis een van my hartspunte van hierdie program is, sodat ons weer 'n bietjie kan familietyd spandeer. Was niks so lekker as my laaitie hier inkom en hy gryp 'n saag. Hy sê nou al deesdae al die tools is syne, so ek moet maar by hom leen. En ons kan saam 'n spyker inkap of 'n gaatjie boor. En in my huis, eintlik hier in my stoor, staan 'n tafeltjie. Ek dink Franuka was 4 jaar. Hy raak nou 6. Ek dink hy was 4 of 5 gewees. Die ouetjie kon nog eens mooi praat nie en hy wou net gesien het hoe doen ek dit. So hy saam met my het ons die ding gedoen en ek het alles gedoen soos hy vir my gesê het. En dit het eintlik baie mooi uitgekom. Die tafeltjie staan so 'n bietjie krom en skeef, maar ek sal hom nooit verander nie. Want dit was my en my laaitie se eerste projek. Ek weet baie paas skuur karre af en doen engines. So, nou nie my sterkpunt nie. Ons gaan so 'n bietjie aan karre werk, maar so ja, sê vir my, "Jesus, Frans, weet jy wat? Man, ek het tannestokkies by die huis. Ek het Susati stokkies. Ek het klomp Romei stokkies. Ek het 'n stukkie hout. Ons het dalk 'n kwas en 'n verf. En ons dink bietjie iets vir jou uit wat jy kan doen." En dalk begin jy besigheid. Ek dink hierdie jaar is dit 3 jaar terug wat ek hier buitekant begin het met oliekannetjies. En ek staan nog hier ver. My duurste stuk gereedskap is seker die goedkoopste stuk gereedskap in 'n ander ou se stoor. Ek weet baie ouens wil nie eens met dit werk nie. Maar vir my is dit goud werk. Ek het begin met leë oliedrommetjies en ek het gekom vandag het ek daarmee 'n saag en 'n boor en 'n hier en 'n dat en daar staan hout in my stoor en ek kan iets maak en dit geniet en ek kan ietsie verkoop. So dalk is dit 'n droom wat jy wil ontwikkel. Praat met my, ons vat hande en ons kyk waar kan ons uitkom. So ons gaan bietjie ons werk moet masjien, ek dink amper 100% van die studente wat vandag by was, het nie geweet wat is 'n biscuit cutter nie.
Dit is soos 'n Mari biskietjie, hy sny 'n gleufie en hy sit 'n glooitjie in, slooitjie in. Dit is as jy tafelblaaie wil doen. Ek hou van dit want dit is baie baie maklik. Hy align jou hout natuurlik vir jou. Hoekom sukkel? En ek dink die tool sal jy kry ek dink R600 kan jy begin met Tolkraft as ek reg is, maar daar's soveel make. Soos 'n goedkoop tooltjie, dalk is dit sommer 'n kersgeskenk. Papa sê nog altyd, "Ja, yes, hy wil houtwerk doen." Gaan gryp vir hom een van dit is baie lekker. Ons werk met 'n routertjie. Jy kry ook baie goedkoop routertjies daar buite, maar dis ook nie nodig hier om te gewone skuurpapiertjie amper dieselfde doen en met 'n saag. En ons werk met 'n trek, ons het nie nou met 'n trek saag gewerk nie, maar daar's so baie name, maar dis 'n punchsaw of 'n trek slider saw. Ek weet baie ouens daar's 'n ander naam ook wat hulle dit noem. Maar in elk geval is 'n saagietjie wat jy druk en so ons werk bietjie met gereedskap. Ons fokus net so bietjie op gereedskap te leer ken en hoe dit werk en kom ons kyk hoe kom die tafel uit of hy ooit uitkom. En ons het grade plegtigheid. Jy kyk nou aan en aan en aan. Ons is op ons einde van ons jaar en die twee tafels wil ek graag voorop ons verhoog hê waar ons sertifikate en ons trofees gaan opstaan. So as jy ons volg, jy gaan nog 'n episode 'n week later of 2 weke later sien en intussen gaan jy sien, hey, hier's grade plegtigheid. As daar twee tafels op die verhoog staan, moet jy weet, die ouetjies wat hierso vandag toe was, het gehelp om dit te maak. En so ook as jy jou kind wil stuur, is meer as welkom. Kom vat ek gap jaar op die School of Fire as jy nie weet wat om te doen nie. Ek wens so graag ek het 'n praktiese gap jaar na skool gedoen. En as ek moes geweet het, was by 'n plek wat my geleer swys het, geleer houtwerk het, geleer elektries en amper blootstel aan elke ambag en dan so ook die evangelie. Dink ek sal ek baie ander besluite in die lewe gemaak het. En so ons kan jy daai geleentheid bied. Kom saam met ons. Kom vat 'n gap jaar, kom doen 'n 3 jaar kursus as jy wat matrikulant is. En jy weet nie wat om te doen nie. Kom School of Fire toe. Ons het opsies vir jou. Nou ja, ons gaan lekker. Ons gaan 'n bietjie houtwerk doen en ons gaan dit net lekker saam geniet. Dit gaan dalk vir jou 'n bietjie lank raak, maar met opleiding glo ek ons moet deeglik wees. Kyk die foto's vir die einde. Wees nuuskierig en kom kuier vir ons. Gaan saam met ons deur hierdie Desember. Soos ek sê, maak kontak, like my page Frans Obanders, stuur WhatsApp, stuur boodskappe. As ek jou kan help, gee ek jou raad, gee enige iets. Ons is daar saam met jou. Hierdie feestyd. Nou jy met 'n geseënde feestyd hê, 'n geseënde Christusfees en onthou net Jesus het aan 'n kruis gehang en vir die wêreld het dit gelyk of hy gesterf het. En ons het gesien na 3 dae, tot die wêreld het gesien na 3 dae het hy opgestaan. Jesus is gebore vir ons, uit lewe gebring. En ons gaan in hierdie feesseisoen en kom ons onthou net weer waaroor gaan dit. Jy wat nou daar sit en jy het nou gewonder, Jesus, Kerstyd, waaroor gaan dit nou weer? Hierdie ou wat hier voor staan het dan nou oor die kruisiging gepraat. Gaan dit nou weer oor die kruisiging? Gaan dit nou weer oor die geboorte van Jesus? Jy is nou so 'n bietjie confused, nê? Nou ja, ek was so 'n bietjie moedswillig gewees. Waaroor gaan Christusfees werklik nou weer? Is normaal as jy 'n bietjie vergeet het. As jy vir 'n oomblik gedink het dat dit oor die kruisiging gegaan, so by means. Kom ons gryp weer die Bybel aan. Kom ons sit die As jy 'n kersboom in jou huis het, as jy wat ook al, ons gaan nie vandag daarin gaan nie. Ek wil hê jy moet jou Christusfees geniet en as ek jou net kan aanmoedig, kom ons sit die Bybel. Kom ons vat die Bybel. Al moet jy hom fisies toedraai ook, omdat hy so jare lank toegestof was in die huis. Draai hom toe en maak hierdie praktiese visuele aksie in die huis waar jy die Bybel gaan oopmaak hierdie Kerstyd. En jy gaan sê, weet jy wat, familie, vrou, kinders, vir so lank het hierdie ding stof opgegaar. Hier is ons grootste geskenk nog heeltyd in die huis. Ek wil hom oopmaak en ek wil dit deel maak van ons daaglikse lewe. Kom ons begin dit sommer om net 'n versietjie saam te lees. En lees 'n versie, al maak dit eers sin nie. Slaan die Bybel oop, lees 'n versie en daar gaan dalk iets staan wat jy glad nie eers weet nie, wat nie eers vir jou sin maak nie. Dit gaan oor kom ons neem die aksie. Kom ons doen dit. So ja, my foon is ook hier aan die piep en dis mense wat al begin WhatsApp. Jy jong, ek sê vir jou Chuck Norris kyk seker saam met my. Hierdie ding het nog eers uitgesaai nie en hy WhatsApp my. Al sien hy soek al idees by Blue Stamp. Nou ja, geniet jou tyd, geniet jou feestyd. Ons gesels nog lekker saam. Ons gaan op Facebook lekker besig wees, op YouTube. Ons gaan nog videootjies hier en daar maak. Ons is net hier. Ons broei nog krokodilleiers uit. Sê as jy 'n vraag uit daai kant toe, kom kuier net lekker saam met ons. En ja, daar's net een koning Jesus wat gekom het af aarde toe. Wat lewe gebring het. Sy naam is Jesus. Kom ons geniet dit. Kom ons vind weer ons vreugde. Al bly jy soos jy gesegde sê met Jan Tuys bly se karretjie. Ek is ook hierdie jaar in Jan Tuys bly se karretjie. Ek bly lekker op die plaas
En persoonlijk voor mij denk ik is dat die lekkerste om net bij mijn huis, bij mijn vrouw en mijn kinders te wees. Ik was zo bezig hier, ik zie zo uit om net tijd samen met mijn vrouw en mijn kinders te spandeer hier lekker bij die huis. Geniet je tijd ook wat ook al je is. Doen wat je wil doen. Onthou net, maak nie saak wat je aanpak of wat je doet niet. Die keuse bly joune. Geniet je tijd. Het is lekker warm hier binnen. En daar achter staan alle waterkoelertjie wat ons hopelijk gaan inbou binnenkort een van die dag. Maar je weet, ek raak nou lei om arbeid te doen, so ek doen alles praktisch, zodat die studenten dit kan doen. So, jullie moet maar warm kry hoor, tot jullie warm genoeg kry. Nou ja, ons het hierdie naweek ons gradeplegtigheid, en ons wil graag vir ons twee tafeltjies bou vir die gradeplegtigheid, so wat nou nog beter, laat ons studenten dit sommer doen. En dit gaan ook fysisch ons eerste houtwerkklas wees, en so ons gaan lekker verduie, en ek gaan agentuie wees, dat ons daar bietjie min praat, maar net dat jy sien, en ek gaan dit reeds so doen, dat die studenten bietjie uit hulle comfort zone uit, en baie van hulle gaan machines sien wat hulle ook nog nooit mee gewerk het. En ons gaan vandag bietjie werk met een biscuit cutter. Wie van julle weet wat 'n biscuit cutter? Dink aan een Mari biscuit. Ja. Weet julle like een Mari biscuit? Ja. Nou, dis hoekom het een biscuit cutter genoem word, so dink bietjie in jou kop. Ons gaan met een biscuit, kom eens kyk, daar gaan ons een biscuit kry. So as jy, dis die makkelijke manier. Ons gaan vandag met hierdie oukie werk. Dis die biscuit cutter en dis hoe die biscuit lyk. Ek het lyk soos Mari biscuitkies, net hoe val. Mens kry langetjies, ronnetjies. Ons gaan vandag bietjie met hulle werk. En sommer net vir interessant dat jy kry verskillende sizes. Hierdie is 'n 20 gauge en dan jou lemmetjie hier binne in. Kyk, as ek weet nie of julle gaan sien, as ek om druk pop daar lemmetjie uit, sien julle dit? Daar's 'n lemmetjie. En dis basically a glorified grinder wat vir ons 'n gleefietjie sny. En hy glij daar in en dit maak seker, as ek twee houde te mekaar sit, hulle align perfect op. So dis eindelijk 'n alignment en 'n binding tool. Dis baie nice, baie lekker om te werk. En tafelblaaie doen ek alles met dit. En ek dink hierdie machientjie sal jy kan koop, ek dink vir 6 of 700 rand, as jy, en dan natuurlijk hang wat sy brand hier koop. So dis 'n goedkoop toolkie. En ek wil reeds omgebruik dat julle sien, met een baie goedkoop tool kan jy een tafel mee bou, so makkelijk soos dit. Nou ja, ons gaan begin, ons wil een tafel bou, en ons wil daarom een right size tafel hê, so ons leer hier so, houtwerk, staalwerk, energieks, elektrisiteit, die hoofdoel van enige job wat jy doen is probleemoplossing. Jy moet een oplossing kom. Jy het beteken materiaal tot jou beskikking, maar jy moet met die oplossing kom. Die kliënt soek een spesifieke X, jy moet kyk, hoe gaan ons het oplos? Nou, ek wil hê twee manne, tel gou vir my hier onder my leestuk hout. Dit gaan ons tafelblad wees. Tel hom gou vir my hier bo op. En, wie het al ooit met 'n maatband gewerk? Is dit? Nou ja, daar is 'n gesegde in houtwerk en in staalwerk, measure twice, cut once. Kijk, ons maak altijd zeker. Nou, skat bietjie vir my, hoe lang denk julle is hierdie houtjie? Denk jy is 'n meter? 2,5 meter en 'n half. Oké, wat is 'n meter en 'n half in millimeters? 1500. Houtwerk praat is altijd in millimeters. So 1500. Kijk, hy is 1500, so min of meer. Denk ek kan, hy is nog nie gesquare nie, ons gaan hom square. En ja, ek denk hy is 600 breed. Nou, hy is 1500 lang, hy is 600 breed, maar dit is maar een verskrikkelijke klein tafeltje. Omdat ons wil daarom kan ons nagmaal hier opsit en alles. So ons eerste probleem is, ons ou stukkie hout is hopeloos te klein. Ons wil hom daarom so'n bietjie groter hee. Ons wil ons tafelblad bietjie groter hee. Nou, ek werk specifiek vandag met dit. Hy is, eerste plek is hy sommer lekker krom ook, ons gaan hem reg uittrek. Maar ons gaan nie nou daarop focus. Ons gaan nou focus, ons moet die stuk hout groter kry. Oké, okay, so ons sit nou met die probleem, ons het nou 1500 by 600 en ons wil hom graag hê omtrent 800 by 1800. So ons moet hom breër maak en ons moet hom langer maak. En natuurlijk, dis 'n tafel so mens wil hê, dit moet daarom X op die oog wees. Nou ek het gehoor, iemand het al gesê, las een stukkie hout in. Dis precies wat ons gaan doen, maar ek soek 'n beter voorbeeld. Hoe denk julle gaan ons een stukkie las kan een stukje hout kan inlas, laat het net consequent is. Dit is een blad, dit moet mooi lyk. Yes.
Ons gaan vir hom 'n foto raam maak. Dit is presies wat ons gedoen. Jene, hy's 'n baie irriterende vlieg. Genade. Ons gaan vir hom 'n foto raam maak. Wie weet wat se foto? Jene vlieg. OK. Wie weet wat se foto raam? OK, is baie hande wat weet wat se foto raam. Wat is die eienskap van 'n foto raam? Yes. OK, om 'n foto in te hou, dit is om iets in te hou. OK. So om 'n foto, kom ons hou dit by 'n foto inhou. So ons wil hierdie blad inhou. Ons wil basically 'n fotoraam rondom hom hou. So hierdie gaan ons foto wees en ons wil hom binne-in beperk. Nou sê gou vir my, wie weet hoeveel dele het 'n fotoraam? 4. Okay, baie mooi, waarvan 2 van elk dieselfde lengte moet wees. Nou hoe kry ons dit reg? Ons gaan moet half snywerk doen. Daar's hoeke op 'n fotoraam. Wie weet wat se angle is daai hoek? Yes. 45 graden. Mooi. OK, is iemand wat daarom oplet. Saai. OK, wat maak 2 45 grade saam? 90. En ons soek ons buitehoeke 90. So ons gaan Janika tot klaar fotoraampie daar gesny. Bring sommer daai fotoraam hiernatoe. En hierdie is nou fisiese fotoraam. Nou hier, Janika so oulik gegaan en sy het klaar vir ons 'n fotoraam gemaak. En die enetjie lyk vir my as vierkantig, nê? Nee. Is hy nie heeltemal. OK. En vir die van julle wat dan nou nie weet nie, hierso is 45 grade. OK, kom ons begin eers gou dat hier's van ons mense wat nie grade ken nie. Kom ons kyk as ek die plankie vir jou plat hou, hoeveel grade is dit? 180. Mooi, wat is 'n sirkel? 360. Mooi. So hierdie ouetjie as ons hom nou kyk, soos hom net teen 'n plat vlak vat en ons gaan soontoe, dan is dit 45. Nou wat is spesiaal in 45 as ek 'n ander 45 vat? Dan maak ons 'n 90 grade hoek. En dis wat ons nou vandag soek. Ons soek 4 90 grade hoeke. Ons gaan 'n houtjie vat en ons gaan hom nou tipies 'n fotoraam rondom hierdie blad en kyk, klaar maak ek om hierdie kant 100 groter, 100 groter, selfs daai kant 100 groter, 100 groter. OK. Nou ek dink kom ons gaan gou-gou aan met ons fotoraam. Nou ons het nou 'n fotoraam wat ons hier het. Ek gaan nou vir julle probeer wys. Ek dink ons gaan hom sommer vinnig net met 'n spyker om mekaar skiet. Ons gaan alles net nou. Hierdie is by the way 'n paletplankie. Dis 'n palet wat uitmekaar het gebreek is en hy's nog nie geskuur heeltemal nie, maar wys jou net jy kan met 'n paletplankie tot fotoraampies maak. Nou hier is nou 'n prentjie en dit is 'n tannie wat gevra het, tannie Han die daar by ons wat gevra het Janika moet hierdie vaar net rampies omsit met palette. So sien mense bestel sulke goed. OK. Moenie altyd dink iets is te simpel nie. Hierdie dingetjie as jy hom in 'n winkel kan enigiets van R80, R200 hange wat doen jy nou op hom. Maar nou sit ons met 'n ander probleem. Hierdie is nou fisiese foto of 'n canvasie. Ons moet hom nou vaskry hier binne-in. Nou gaan nou vir my moeilik wees om te wys, maar ek gaan nou elke keer net met ons 90 grade hoek werk. Hierdie dingetjie moet mos nou in 'n fotoraam kom. Maar hy het mos nou nie leeplek nie, hy val heeltyd uit. So ek soek 'n oplossing van julle af. Hoe gaan ons maak dat hierdie fotootjie nie uitval nie? Yes, Enrico. Van slooitjie maak. Mooi. Ja, sê, so ons gaan van 'n leeplekkie maak. Yes. Daar is so 'n OK, ons gaan nie vandag drywalling doen nie. Maar dit kan werk as ek 'n plankie agter vaskiet en ek sê maak vir my leeplekkie, kan dit 100% werk. So ja, ons gaan vir hom 'n slooitjie inmaak. Ek dink Nika wil jy nie gou 'n router gaan ek spring nou jou taak voor. Wil jy nog vir hom leeplek maak? Nou ja, hierdie is een van die masjiene waarvoor ek seker van die bangste is. In houtwerk is omdat hy so klein is, maar daai ding hardloop teen 2100 revs per minuut. Dis as jou vinger daar ingaan Ek is maar bang vir hom. Sien jy hom? OK, so ons gaan gou vinnig hierdie een, ek gaan jou nou wys want dis dieselfde prinsip wat ons hier gaan doen, maar daar's twee verskillende probleme maar met dieselfde oplossing. So hierdie is iets kleins. Ons gaan gou vir hom 'n bedjie maak. Laat hy daar kan in lê. En dan gaan ons by ons tafel kom wat ons graag wil doen. En dit ek hulle gemix want die ding is nie vierkantig nie. Thank you.
So ons gaan gou vinnig met hierdie ouetjie werk. Wie het al met 'n router gewerk? Nou hierdie is maar 'n kleintjie. Maar ja, soos ek sê, ek is baie bang. 'N router is baie gevaarlik. Nou ek wil net gou hier krag kry. So ja, net om jou 'n idee te gee. As jou vinger daar kom, sal dit seer wees, ek beloof jou. OK. So ons wil nou 'n leeplekkie maak soos julle gesê het. So ons gaan dit met hierdie tipiese dingetjie doen. Jy kan dit met 'n hamer en 'n buitelok doen. Dit gaan net baie lank vat. So ek het nou nie gemeet nie. Ons gaan dit net nou prakties doen. So ons wil hê elkeenetjie moet 'n randjie oorsteek. So wat ek dan nou sal doen, ek moet nou besluit wat se kant, dis natuurlik aan die binnekant. Sal ek my houtjie vasklamp. Hierdie is 'n tipiese klampies, mens kry verskillende klomp klampe. Verskillende reekse, verskillende make en alles. Ek gebruik sommer hierdie. Hulle werk soos 'n vice grippie, hulle is baie lekker. En jy kry hulle in verskillende sizes. OK. Ek gaan hulle anyway nou moet afhaal om te raad, maar ek wil julle net wys. So altyd kry jy materiaal vas, dat jy nie hoef te worry. Oor goed wat rondskuif en jy sit met 'n tool in jou hand. Klop vir my, as jy met 'n tool in jou hand sit en jou hout skuif rond, waar gryp jy? En dis wanneer jou hand tussen jou tool in kom. Safety first, altyd. OK, so hierdie is nou maar net typiese guide vir ons dingetjie. En ek moet gou kyk, ek wil nou so min afsny, ek wonder of hy ooit gaan werk. Ek wil nou so min van my houtjie afsny. Maak hom gevas. Sien, hy gaan te min wees vir hierdie wat ek nou wil doen. Hy moet eintlik maar 'n bolbeerentjie kry. Is aan die kar. Kom, ek dink gou. Wil dit nou, oké, dit moet maak iets so. Smaak net so. OK, is daar iemand van julle wat vir ons die masjienkie bietjie wil toets? Pas hy, kan ons so sit? OK, so al wat hierdie is nou 'n guide. Waarvoor gebruik ons guides? Dat ons heeltyd dieselfde sny, dieselfde verte, dieselfde dikte. As jy iets gaan maak om te verkoop, kry altyd vir jou 'n scrap plankie om eers te toets. OK, so hierdie dingetjie nou werk, ons gaan hom om die rand vat, ons gaan nou leeplek maak. En ons gaan nou 'n gleufietjie inmaak. Dis al wat ons gaan doen. Ons gaan nou 'n gleufietjie maak en dis uit en uit wat hierdie masjien doen. So ek gaan nou nie op hierdie plankie, vir jy gaan hierdie gebruik, né? Ja, hier scrap plankie. So gaan hom nou eers toets op 'n scrap plankie om te sien vat hy. So al wat ek doen, ek sal hom nou vasklamp. Ek gaan julle nou net wys. Toe die aan. Kai. Ek gou van 'n skoon plek. So kom ons kyk, ek het sommer nou net so vinnig gegaan. Maar daar kan julle sien as ek net twee van dit doen, het ek vir my leeplekkie gemaak. Nou kan hy nie deurval nie. So okay, so ons gaan nie baie ingaan in dit nie. Dis wat hierdie masjienkie doen. Ons gaan met hom ook werk. En hierdie masjien het baie features. Hy maak krulletjies soos daai pote. Hy maak rondings. So hy is nummer einde. So as jy vir jou iets wil koop en jy wil netjiese werk doen, hierdie, jy kan hierdie ding as selfs die masjien ook gebruik.
Jy kry 'n attachment aan, jy net een masjien en nie twee nodig nie. Ok, so ons het nou hierdie probleem opgelos, ons fotoraam het nou een leeplekkie. Ok, maar hoekom denk jylle werk dit met een fotoraam, maar dit gaan nie werk vir wat ons vandag met een tafel wil doen nie. Wat is die rede, denk jy, gaan ons hier net dit kan doen nie? Yes. Dat is nou uit en uit, dis precies, jy kan sê? Die gewig maak een verskil, want hoe dun hier een randje is, hoe minder gewig kan hy. Maar ons het hier met twee materiale, kyk hoe dun is die eniekie, en kyk hoe dik is die ene. So ons kan lekker die dikkie manipuleer, laat die dunniekie daar in lee. Maar ons wil natuurlijk ons nou, ons blad en die rampie wat ons wil bou, moet die selle dikte wees. Hy gaan, as jy een bord op hom sit, of ek siekie, hy moet even dik wees. So ons gaan nie nou, kyk nou hoe gaan dit lyk. Ek hier eniekie saak nou mooi in, hy is amper gelyk, ek het hom nou maar net geskat. Maar as ek nou die selle dikte hout moet vat, en ek laat lee hom hier in, gaan ons nou glad die werk hier. Gaan eers een koeldrank glas kan neersit, hier is so ongelyk. So om hom gelyk te kry, moet die twee houde flas tegen mekaar wees. So ons gaan nie vir hom een lippie kan maak hier. So ons gaan een fotoraam bou, wat nie heeltemal een fotoraam is, en dis wat ons die houkie gaan gebruik. Kyk.